Welkom by die Wandel in die Woord meditasie 15 Julie 2020. Dit is vir ons altyd 'n voorreg om saam as Kersfeesheid familie tyd te maak om stil te word, om te wandel in die Here se woord. Om rondom ons te kyk en te sien hoe die Here ook op wonderlike maniere met ons werk. Vanmôre wil ek jou regtig uitdaag om, soos wanneer die woord maar altyd van ons vra, om 'n bietjie te gaan stil wees, stil te kom sit, iewers vir jou in te rig om ontspanne tyd saam met die Here te spandeer. Terwyl ons na die musiek luister, kom ons maak sommer ons oë toe. En ons nooi die Here om vanmôre by ons te wees, wanneer ons ook hierdie gedeelte verder in saam met hom gaan lees. Here, dankie dat ons kan stil wees, kan stil word aan die voete. Dankie Here vir u groot genade. Here, dankie dat u wanneer die vreugdes van die lewe in ons lewens deurbreek, dat u daar is om dit saam met ons te vier. En Here, wanneer ons swaar kry, soos nou in COVID-19 tyd, Vader, wil ons u roep en vir u vra, kom staan 'n bietjie nader, Here. Kom sien ons tog raak. Here, kom hoor ons pyn, ons seer, ons frustrasies, ons woede, ons angste, ons begeertes. Here, ons roep u aan, kom wees asseblief vanmôre met ons. En kom wys ons, Here, die hartkamers van u hart. En Vader, dat ons die skatte ook daarin kan ontdek. Dankie Here dat u hier is, teenwoordig is. Amen. Luister vir nog 'n paar oomblikke na die ritmes van die musiek. Maar ek wil jou vanmôre tog ook uitdaag om 'n bietjie te dink oor die laaste 3 mense met wie jy vanoggend, dalk gisteraand, mee kontak gehad het. Wat is hulle storie? Hoe word hulle geraak in die COVID-19 tyd? Is daar 'n storie van pyn, seer, van swaar kry? Of is daar vreugdes, blydskap? En wat hoor jy? Wat sien jy? Wat onthou jy van hulle lewens? Het jy genoeg omgegee? Het jy omgekyk? Te verstaan, te probeer verstaan wat in hulle lewens gebeur? Die Gees van God nooi ons om vanmôre die wandel in die woord proses, die woord van ons oop te maak. Soos altyd, lees die skrif meer as een keer deur. Gebruik verskillende vertalings. Luister dieper na die teks. Skryf van hom, kring woorde wat vir jou uitstaan. Dink na oor wat dit beteken. En dan vanmôre ook in hierdie teks sien jy iemand raak wat emosioneel swaar kry. Dalk jy, dalk iemand naby aan jou. En dan die vraag: hoe help hierdie teks jou? Toe Jesus haar snikke hoor en ook hoor hoe die Jode huil wat saam met haar was, het hy 'n knop in sy keel gekry. Hy het baie hartseer gevoel.
Waar is by U begrawe, vra Jesus. Kom saam, Here, ons gaan nie wys, sê hulle. Jesus kon sy trane nie meer keer nie, hy het gehuil. Kyk net, hy moes Lazarus daarom baie lief gehad het. Sê party van die Jode toe. Terwyl ander sê, ons wonder daarom, julle weet, hy het mos 'n blinde laat sien. Kon hy nie dalk iets gedoen het, sodat Lazarus nie doodgegaan het nie? Jesus wek Lazarus op. Jesus was nog steeds baie hartseer toe hy by die graf kom. En Lazarus se lijk was 'n soort grot begrawe. Die ingang was met 'n groot rots toegemaak. Vat weg die rots, sê Jesus. Martha probeer nog keer, asseblief Here, hy lê al daar, 'n mens kan al die liggaam ruik. Martha, Martha, sê Jesus vir haar, vergeet jy so gou? Ek het net nou nog vir jou gesê, dat as jy my vertrou, jy sal sien wat God regtig kan doen. Hulle vat toe die rots weg, en Jesus maak sy oë toe en bid. Vader, dankie dat U altyd luister, as ek iets vra. Hier staan baie mense rond. Terwille van hulle praat ek so. Wanneer hulle my hoor bid en sien wat gebeur, sal hulle begin besef dat ek van U afkom. En toe roep Jesus hard uit, Lazarus, kom uit. En daar verskyn Lazarus toe in die ingang van die graf. Oomblikke tevore was hy nog dood. Nou staan hy daar, lewendig. Hy was van kop tot tone in linnelappe toegedraai. Self die lap wat oor sy gesig gesit het, was nog daar. Jesus sê toe, haal die lappe van hom af, sodat hy self hier kan wegstap. Wat tref jou? Wat sien jy raak? Hy het 'n knop in sy keel gekry. Hy het baie hartseer gevoel. Jesus kon sy trane nie meer keer nie. Die buitestanders, ons wonder daarom, julle weet, hy het mos 'n blinde laat sien. Kon hy nie dalk iets gedoen het, sodat Lazarus nie doodgegaan het nie? Jesus was nog steeds baie hartseer. Vat weg die rots. Asseblief Here, hy lê al daar, sy liggaam geruik. Martha, Martha. Ek het net vir jou gesê, dat as jy my vertrou, jy sal sien wat God regtig kan doen. Vader, dankie dat U altyd luister as ek iets vra. Terwille van hulle praat ek so. Wanneer hulle my hoor bid en sien wat gebeur, toe roep Jesus hard uit, Lazarus, kom uit. En daar verskyn Lazarus toe in die ingang van die graf. Oomblikke tevore was hy nog dood. Lewendig. Kop tot tone en linnelappe toegedraai. Haal af die lappe van hom, sodat hy self hier kan wegstap. Skryf of hom krim die woorde wat vir jou uitstaan. En dink 'n bietjie na. Die trane, die frustrasie omdat Jesus nie vroeër daar was nie. Here, hy gaan ons ryk. Ons logies.
Martha, Martha, jy moes net al gesê, jy sal sien wie ek is. En dan lewe hy. En dan lewe hy. Wat 'n oomblik. Waar het jy iemand gesien wat emosioneel swaar kry? En wat was jou reaksie? Was jy so effe nonchalant? Het jy so 'n bietjie gedink, ag tog? Of was jy geraak deur die persoon se pyn? Jesus kon sy trane nie meer keer nie. En hy het gehuil. Kon hy dit dalk net 'n bietjie anders hanteer het nie? Kon hy dalk 'n bietjie voorgekom het nie? Hier's 'n klomp vrae. Wat doen jy met pyn? Hoe dink jy oor swaar kry en seer? Ek wil jou vanmôre uitdaag. Luister 'n bietjie na iemand se verhaal van pyn. Dalk het jy by iemand onlangs verbygestap wat deur pyn en swaar kry geraak is. Daar's baie lidmate, mense naby ons in die kring van Kuilsrivier in die afgelope tyd oorlede. Dogter wat skryf vir haar pa. Pa, ek sal jou nooit vergeet nie. Jou kosbare oomblikke saam met jou, soos net 'n dogter oor 'n pa kan skryf. 'n Seun wat skryf van sy pa. 'n Godsman. Bastion. Steunpilaar. Of dalk is jy die afgelope tyd gekonfronteer deur jou eie pyn. Deur jou eie swaar kry. Vir jou uitdag, wil jy nie 'n bietjie jou pyn neerskryf nie. Dalk, of iemand anders se pyn, se verhaal neerskryf nie. Skryf dit neer asof jy toeskouer is. Skryf dit neer asof jy as jy een is wat dit moet beskryf of neerskryf. Ja, dalk was daar onreg in die pyn. Of voel jy daar was onreg in die pyn? Iemand is ooit betyds om die omvang van die pyn in jou raak te sien nie. Iemand is altyd net besig met iets anders te, maar het nie tyd om regtig by jou te wees. Soos Maria, Here, as U was, sou my broer nie gesterf het nie. Here, waarmee was U besig? Toe Jesus op die skip was saam met die disippels en die stormwinde en die weer tuister die skip soos die afgelope paar dae hier in die Kaap. Lê Jesus in slaap onder in die skip. Meneer, gee jy dan nie om dat ons skip vergaan nie? Hoe dink jy oor Jesus se teenwoordigheid in pyn? Onthou by die skip het Jesus gesê, ek is dan nie, waaroor is hulle bekommerd?
nadat hy die see bestraf het en die golwe het gaan lê het, glo julle dan nie aan my nie? Dit wat ons vanmôre gelees het, sien ons raak. Hy het geween. Hy het geween, diep geween oor sy pyn. Lees weer gerus hierdie gedeelte deur. En let spesifiek op die emosie van Jesus. Spesifiek sy uitdrukking van sy emosie. Ek wil jou vra, waar was jy vies vir iemand, of selfs vir God, omdat hy in jou oë nie gehelp het nie, omdat hy nie teenwoordig was nie, laat was, nie betyds nie gehelp het soos wat jy wou gehad het dat hy moes help nie. Het jy ook 'n paar woorde om te sê in hierdie ideewolkie met die skerp punte? Here, ek het 'n paar skerp dingetjies vir u om te sê, maar dat u nie betyds was nie, omdat u nie gekom het nie, omdat u nie gehelp het nie. Skryf 'n woede uit. Sit dit op papier. Martha en Maria het ook met 'n stukkie van seer kry in hulle self. Here, hy is aan dood. Maar dan word ons weer gekonfronteer deur dit wat die teks oor God sê. Jesus het geween, hy het getreur, en toe hy hulle sien, het hy geween. En ek wil jou herinner, Jesus sien jou ween. Jesus sien jou swaar kry. En in hierdie gedeelte het hy tot die Vader gebid. En hy het hulle weer herinner daaraan, dat as ek van hom iets vra, hy my sal help. Hy sal ingryp in die situasie. En hy het so gebid, sodat hulle hom kon hoor en kon sien, en kon weet dat die gebeure deur God omgekeer is. Die uitkoms anders is as wat hulle gedink het. Wat sê die teks vir jou oor God? Wat hoor jy? En wat onthou jy? En wat vat jy met jou saam? En hierdie foto is iets van God se genade. Iets van sy liefde vir ons. Een van die fases in wandel in die woord is om nuwe insigte te vier. Dink terug aan 'n geleentheid toe iemand op 'n besonderse wyse met jou meelewing betoon het. Dink terug aan 'n keer toe iemand na jou toe gekom het, toe jy dit glad nie verwag het nie. En gedemonstreer het dat hulle jou pyn raak gesien het. En jou net vasgehou het, of jou net ietsie gebring het, wat die pyn verlig het. So mooi nou die dag, sien ek hoe een van die lidmate skryf, dankie vir
vir die lekker cupcakes wat julle gebring het. Dis bedoel eintlik as blomme, maar julle het gesien dat al die potte vol was, toe bring julle cupcakes. En dis beter as blomme nou. Dis helend, versagtend. Ons stukkende siel. Wat het die persoon gedoen? Wat het die persoon gedoen wat jou pyn raak gesien het? En hoe het dit jou gehelp? Wat leer jy persoonlik daaruit? Skryf dit 'n bietjie neer op die hartjie. En dan natuurlik, as ons saam met Jesus geleef het in hierdie gedeelte. Dink aan iemand wat stryd het met verlies of afskeid of seer. Skryf neer hoe jy sou voel as dit jy was. En skryf die pyn uit. Skryf dit in woorde. Ons het nie antwoorde vir al die pyn nie. Ons het nie antwoorde vir al die swaar nie. Maar wat ons wel kan doen, ons kan vir mekaar bid, en bid dat die Here sy uitkoms sal gee. Kom ons sluit af met 'n gebed, en dan net sommer om 'n tydjie om met die emosies wat in my wakker geword het, te rus in die Here. Here, dankie. Dankie dat U genoeg omgee om saam met my te ween. Genoeg omgee om te staan en luister hoe hulle wat kwaad is beskree. Genoeg omgee, Here, om te sê bedaar. Genoeg omgee, Here, om 'n situasie wat dood is, lewe te gee. Here, onwillekeurig dink ek terug aan Antosius wanneer hy skryf oor sy kind. Die wagge bietjie bos van U besluit. Here, ek verstaan dit nie. Ek sien die groen en ek sien die mooi. En dan telkens gryp ek na die bos, gryp ek na die hoop, die groen. Maar as ek gryp, dan gryp ek in die dorings vas. En dan weet ek nie wat om te maak nie. Maar dankie, Here, dat ek hier ook die prentjie maak, waar ek sien hoe U kom met die salf, en dit kom opvryf, die dorings uittrek, en op my brandende hand plaas. Dis wat U is. Dankie, Here, dat ons in U liefde kan rus, en dat ons by U vreugde en vrede kan vind. Help ons in hierdie dag, met ons eie pyn, met ander se pyn, met die vrae, onsekerhede van die wêreld in hierdie tyd. Here, laat U regeer. U is in beheer.